Want uit hom en deur hom en tot hom is alle dinge. Syne is die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. Gemeente, ons ontvang die groetseën van die Here soos hy deur sy woord, deur die apostel Johannes gespreek het. Genade, barmhartigheid, vrede sal met julle wees van God die Vader en van die Here Jesus Christus, die Seun van die Vader, in waarheid en liefde. Amen. Ek hou in die voor Psalm 96 vers 1, 2 en 4. Sing vir die Heer 'n nuwe lied, die aardse verste perke moet jubel oor sy werke en hom die lof en hulde bied, moet uitroep en verwag sy heil van dag tot dag. Vers 2, verkondig nou sy roem en eer by al die nasies onder die volke, sterkte en wonder, want groot lofwaardig is die Heer, vreeslik in heerskappy bo al die gode is hy. Vers 4, by hom is sterkte en sieraad, daar is mag en pracht vertoning, waar God sit in sy woning, gee dan geslagte en volke skaar, gee prys en sterkte en eer aan onze God en Heer. Ons gaan nou ons geloof bely en ons gaan het bely aan die hand van die geloofsbelydenis van Nicea en ons bely as volg. Ons glo in een God, die almagtige Vader, die skepper van hemel en aarde, van alle sigbare en onsigbare dinge, en in een Here Jesus Christus, die eniggebore Seun van God, voor al die eeuwe uit die Vader gebore, hy is God uit God, lig uit lig, ware God uit ware God, gebore, nie gemaak nie, een in wese met die Vader, deur wie alles tot stand gekom het. Hy het ter wille van ons, mense en ons saligheid, uit die hemel neergedaal, en het deur die Heilige Gees, uit die maagd Maria vlees geword. Hy het mens geword. Onder Pontius Pilatus is hy vir ons gekruisig. Hy het gelei en is begrawe. Op die derde dag het hy volgens die skrifte opgestaan en hy het na die hemel opgevaar. Hy sit aan die regterhand van die Vader en hy sal met heerlikheid terugkom om die lewendes en die dooies te oordeel. Aan sy koningskap sal daar geen einde wees nie. Ons glo in die Heilige Gees wat Here is en lewend maak. Hy gaan van die Vader en die Seun uit en hy word saam met die Vader en die Seun aanbid en verheerlik. Hy het deur die profete gespreek. Ons glo aan een heilige algemene en apostoliese kerk. Ons bely een doop tot vergifnis van die sondes. Ons verwag die opstanding van die dooies en die lewe van die toekomstige bedeling. Amen. Hierop reageer ons. Ek hou aan die voor Psalm 8 vers 1, 3 en 4. Daar is geen land so ver of woes geleë, geen strand of heer of wilde water wee, geen hemelsfeer in die oneindigheid of orals blink u naam en majesteit. Vers 3, as ek o Heer u nagtelike hemel daarbo aanskou, die tint en glans gewemel, hoe deur u toeberei die skugter maan met stille gang oor sterrevelde gaan. Vers 4, wat is die mens dan dat u hom gedenk het, die mensekind wat u so ryk beskenk het, met eer en heerlikheid is hy gekroon, skaars minder as die engele om u troon. Ons gaan nou luister na die wet van die Here. God het sy wet vir ons gegee, nie om saligheid daaruit te verkry nie, want niemand kan deur die wet te onderhou salig word nie. Inteendeel, ons maak ons oordeel net groter as ons probeer om ons saligheid uit die wet te kry. Want die skrif sê vir ons, vervloek is elkeen wat nie bly in alles wat geskryf is in die wet van die Here nie. Die wet toon dus ons sonde aan en begelei ons na die weg, na die evangelie, om te kan hoor dat het Jesus Christus is, die Seun van God wat mens kom word het, wat in ons plek, terwille van ons oortredinge deurboor is. Die straf wat vir ons die vrede aanbring was op hom en deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. Daarom is die wet vir die kind van die Here nie om te onderhou sodat ons salig word nie. Die evangelie, die wonderlike nuus, die goeie nuus van Jesus Christus en sy verzoening wat hy aan ons kom skenk het. Dit is die middel waardeur God ons die saligheid gee. Dis waardeur ons gered word. Maar
Ons als gelowiges is dankbaar voor wat God in Christus voor ons komt doen het. En daarom wil ons leven ooreenkomstig dit wat God van ons verwacht. Jezus heeft gezegd: als jullie mij lief het, onderhou mij geboeie. En daarom onderhou ons die geboeie van die Heere in dankbaarheid voor wat hij voor ons gedoen het, door Jezus Christus. Kom ons luister dan naar die reel van ons dankbaarheidslewe. Toe het God al die woorden gespreek en gesê: ek is die Heere jou God wat jou uit Egypte land uit die slavenhuis uitgeleid het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesneden beeld of enige gelijkenis maak van wat boven die hemel is of van wat onder op die aarde is of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek, die Heere jou God, is 'n jaloerse God wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my lief het en my geboye onderhou. Jy mag die naam van die Heere jou God nie ydelik gebruik nie, want die Heere sal die een wat sy naam ydelik gebruik nie ongestraf laat bly nie. Gedenk die Sabbatdag dat jy dit heilig. 6 dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die 7de dag is die Sabbat van die Heere jou God, dan mag jy geen werk doen nie. Jy of jou seun of jou dogter of jou dienskneg of jou diensmaag of jou vee of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie. Want in 6 dae het die Heere die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daarin is, en op die 7de dag het hy gerus. Daarom het die Heere die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dat jou dae verleng mag word in die land wat die Heere jou God aan jou gee. Jy mag nie doodslaan nie, jy mag nie egbreek nie, jy mag nie steel nie, jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie, jy mag nie jou naaste se huis begeer nie, jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, of sy dienskneg of sy diensmaag, of sy os of sy esel, of iets wat van jou naaste is nie. Die saligheid wat God ons in Christus gegee het, maak ons nie volmaak in ons wee nie. Ons struikel nog allemaal dikwels. Daar is geen regverdige mens op die aarde wat goed doen sonder om te sondig nie. Daarom het ons nodig om hoe langer, hoe meer ons sondige natuur te ken, deurdat ons voortdurend luister na die geboye van die Heere en dit te kan meet met ons natuur. En nou ken ons sondige natuur, hoe langer, hoe meer, beter. En dit bring diepe berou op ons, omdat ons nie kan luister en 100% gehoorsaam wees aan die wet van die Heere nie. Maar wat het ons ook leer, soos wat die katechismus sê, is groter vertroue op God. Nie 'n voorneme dat môre sal ek beter probeer doen nie, maar my vertroue op God plaas, sodat hy in my werk tot gehoorsaamheid. In hierdie omdat ons so faal in die geboye van die Heere, moet ons gereeld ook ons sonde teenoor die Heere bely en bely ons dit deur middel van skrifberuiming 2-4 vers 1 en 3. Wat 'n liefde en volheidslewe waar ons bly ons in beroem, het die Vader ons gegewe dat hy ons sy kinders noem. Maar die wêreld weet van die wat uit God gebore is nie, het die kennis van die Heer nie, as al hoogste goed begeer nie. Vers 3, wie die middelaar se verskyning inwag uit die heiligdom, soek van harte die verreining wat daar uit sy sterwe kom. Teen die sonde duur die stryd. Sonde is ongeregtigheid, maar ons lewe uit God gebore is tot heilig wees verkore. Kind van God, die Heere leer vir ons dat as ons ons sonde bely, hy getrou en regverdig is om ons die sonde te vergewe en te reinig van alle ongeregtigheid. Weet dan dat jou sonde jou vergewe is. Kom ons bid saam. Ons almagtige hemelse Vader, met hierdie wete dat ons sonde ons vergewe is, eer en dank ons U omdat dit U is wat vir ons die reiniging van ons sondes gegee het. Elke goeie geskenk en elke volmaakte gawe daal van bo af neer van die Vader van die ligte by wie daar geen verandering of skaduwee van omkering is nie. Deur u groot genade en barmhartigheid het u ons die wedergeboorte geskenk wat u deur u Gees en deur u woord in ons bewerk het
deur aan ons die heerlijke boodschap van die evangelie van Christus se lyde, sy sterwe, sy opstanding uit die dood, sy opvaar naar die hemel en die heerlijke wete van sy wederkomst en sy oordeel teenoor hulle wat ongehoorzaam was aan sy roepstem en sy heerlijke uitroep, gaan in die rus in wat vir julle voorbereid is, daar die roepstem vir die kinders van God. Ons dank je, Heere, dat ons hier die wete kan hee en dat ons die geruststelling kan hee, dat ons die reiniging van ons sondes kan hee in U, en versterk ons dan in die pad wat ons stap van die heiligmaking, een pad, Heere, waar ons meer naar die beeld van U Seun gelijkvormig gemaakt wordt. En omdat ons dit niet uit onszelf uit kan doen, nie, daarom kom ons in die gebed naar U toe. Ons vraag, Heere, dat U met ons als gemeente zal wees, U naam in ons midden verheerlijk zal worden, dat U woord reg onder ons verkondig wordt, dat ons die waarheid, dat ons waarlijk een pilaar en grondslag van die waarheid zal wees. Ons bid, Heere, dat U ons zal versterken en dat U ons behoefte aan ons dagelijkse nood zal voorzien. Ons bid, Heere, dat U ons zal skenk dit wat nodig is, tijdelijk en eeuwig. Uit U groot genade en barmhartigheid leef ons, en nie uit ons eie ijver, uit ons eie initiatief nie. Ons vraag dan dat U ons sal seën by die antwoord van U woord en die verklaring daarvan. Open toch asseblief die ons geestelike ore en werk in ons harte geloof, gehoorzaamheid, bekering, alles wat U deur U woord as die vrug van die uitverkiesing uitstippel, zodat U naam daardoor verheerlik mag word. In Jezus naam vra ons dit. Amen. Die skriflesing kom uit Matteus hoofstuk 28 vers 16 tot en met vers 20. Hoor die woord van die Heere. En die 11 disciples het na Galilea gegaan, na die berg waar Jezus hulle bestel het. En toe hulle hom sien, het hulle hom aanbid, maar sommige het getwyfel. En Jezus het nader gekom en met hulle gesprek en gesê, aan mij is gegee alle mag in die hemel en op aarde. Gaan dan heen, maak disciples van al die nasies en doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. En kyk, ek is met julle al die dae tot en met die al die dae tot aan die volleinding van die wêreld. Amen. Ons teks vers 18 en vers 19 en Jezus het nader gekom het met hulle gesprek en gesê, aan mij is gegee alle mag in die hemel en op aarde. Gaan dan heen, maak disciples van al die nasies en doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. Die thema van ons boodskap, God stuur sy kerk uit om al die nasies van hom te leer. Laat ons hulle leer wie hy is. God stuur sy kerk uit om al die nasies van hom te leer. Laat ons hulle leer wie hy is. Ligonier Ministries doen elke paar jaar een steekproef onder die mense van die VSA om te probeer bepaal wat die geestelike klimaat van die land, van hulle land Amerika is. Wat sy toestand is die kerk. En die vraag is so geformuleer dat ek dink dit geen in geval een verkeerde idee, omdat hulle een ja, een nee en een onzeker het en dan een kategorie in die middel van ja en onzeker en nee en onzeker, wat ek dink dalk een moontlikheid kan wees dat dit een verkeerde idee kan skep van wat mense dan glo. Hoe dit ook al sê, in hulle navorsing het hulle tot die gevolgtrekking gekom dat 36% glo van die man op straat glo dat Jezus 'n goeie leermeester was, maar hy was nie God nie. So 36% glo dat dit is 'n waarstelling of 52% glo dat dit 'n waarstelling is en 36% glo dat dit nie waarstelling is nie. En omdat in hierdie vraag dan uitgelig word dat hy 'n goeie leermeester maar nie God nie, dis hierdie stelling wat hulle gemaak het, so
is daar dan 52% van die mensen wat dan hier die ingevul het, wat niet gegloeid het, dat Jezus God is nie. Maar die wat zeker is dat hij God is, is slechts 36%. Dis nou die mensen op straat wat hulle gevra het. 27% is onzeker en 83% hinker eigenlijk op twee gedagtes of stem nie saam nie. Wat dan, als ons naar die eindresultaat kan kijken, een geweldige verschil kan maken. En toen die vraag in evangelische kerken gevra is, toen het slechts 30% gesê dat hulle glo dat Jezus God is en 66% stem nie saam daarmee nie. So die man op straat in Amerika is meer geneig om te glo dat Jezus die Seun van God waarlik God is, as die mense binnen in die kerk. En ons ken nie die statistieke in Suid-Afrika nie, maar dit kan dalk erger in Suid-Afrika wees. As ons maar dink aan ons eie gebied, Durban Noord, het ons, buiten onszelf, is daar een Nederduits gereformeerde kerk in Umhlanga, maar ons is die enigste, as ons Umhlanga omgeving uitsluit, is die enigste Afrikaanse gereformeerde kerk in Durban Noord. En so dit skets al klaar vir ons een baie slechte prentjie oor waar ons in die midde van een groot klomp mense is wat God nie ken nie. En die vraag is, wat moet ons doen? En ons het gesien dat die Here van ons verwacht om die wereld in te gaan en om mensen te doop en te leer. So wat moet ons doen? En dit is wat ons moet doen. En ons moet voortgaan om dit te doen, al is die getal gelowiges min. Ons moet toegerus wees om die boodskap van die evangelie, die ganse mensdom, in te neem. Maar het is ook belangrijk dat ons een gezonde plaaslike gemeente het, en wat baie keer die probleem is, en ons sien in die boeken wat geskryf is van groot sendingreise en groot sendelinge wat uitgestuur is, baie vermag het vir die naam van die Here en vir die koninkryk van die Here. Maar wat hartseer is, is die gemeentes wat daar die persone uitgestuur het, het baie gefokus op die uitstuur van mense, maar nie gefokus het na hulle self en hoe dit thuis theologisch en geestelik gaan nie, en baie van daar die indien nie in die meerderheid van daar die gemeentes bestaan nie meer nie, maar het weliswaar kruiskultureel uitgereik na ander toe. En ek glo nie dit is wat die Here bedoel het om uit te gaan na al die nasies en die evangelie te verkondig, dat ons self saad spruit en dan die oorspronkelijke plant wat die saad gespruit het, sterf dan nie. Maar dan het tenminste die nasate voortgeleef. Nee, ek glo dat ons moet soos 'n groot boom wees, wat honderde jare en selfs duisende jare oud kan word en dan bly om saad te versprei. Maar dit sal dan beteken dat die plant, die gemeente, die kerk, plaaslike kerk, gesond moet wees. En so ons gaan kyk na wat ons in die geloofsbelijdenis van Athanasius en Nicea, want hierdie is 'n deel van die reeks oor die geloofsbelijdenis van Athanasius en Nicea, om dan te kyk na wat is die gesonde leer wat ons moet handhaaf. En ons het al reeds gesien in die Heidelbergse katechismus wat ons deurgewerk het, en ons is nou by hierdie belijdenisskrifte van ons, en ook wil ons verder voortgaan om na ons ander belijdenisskrifte te gaan kyk, om telke male seker te maak dat ons self gesond in die geloof is. Want ook dit is nodig om seker te maak dat die saad van die woord wat ons versprei werkelijk die woord van die Here is, en nie vreemde leerstellings nie. En die belijdenisskrifte help vir ons om dan binnen daar die raamwerk te kan funksioneer, sonder om links of rechts af te wyk. So ons gaan kyk na aanleiding van ons skriflesing, wat ons moet doen, en dit gaan ons doen onder die thema,
God stuur sy kerk uit om die nasies van hom te leer. Laat ons hulle leer wie hy is. So kom ons volg heel eerste in die tekst, omdat ons dan in die besonder focus op die drie enige God, want die kern van ons leer is dat God is een wese, drie persone. Dit het ons in die vorige weke begin kyk na. En hier sien ons een baie duidelike uitspraak van die trinitarische leer, dat God Vader, Seun en Heilige Gees is, want ons moet uitgaan en ons moet die evangelie gaan verkondig en die mense doop in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. So hier sien ons in hierdie gedeelte vers 16 en 17 en die 11 disippels het na Galilea gegaan, na die berg waar Jesus hulle bestel het. En toe hulle hom sien, het hulle hom aanbid, maar sommige het getwyfel. Nou reg, die disippels het toe gehoorsaam na Galilea gegaan, soos wat Christus hulle beveel het om te doen, nadat hy die dood het opgestaan het. En hulle het na Galilea gegaan, en ons weet dat toe Christus aanvankelijk aan sy disippels homself levendig vertoon het, was daar Thomas wat nie geglo het nie. Want die ander disippels, om in Thomas' verdediging te sê, het Christus gesien. Thomas was op daardie stadium nie daar nie, jy kan gaan lees in Johannes hoofstuk 20 daarvan, maar Thomas het dit nie gesien nie, en die disippels het daarvan getuig, en hy het gesê, hy kan het nie glo voordat hy dit nie self sien nie, voordat hy nie self sy vinger in daardie gate van sy hande en in sy sy kan steek nie. En so dis vir ons duidelik dat Thomas dit moeilik gevind het om te glo wat die disippels gesê het. Maar ons sien dat Christus weer na sy disippels toe kom, en hierdie keer is Thomas ingesluit, en Christus het vir Thomas gesê, bring jou vinger hier, en kyk na my hande, en bring jou hand, en steek dit in my sy, en moenie ongelowig wees nie, maar gelowig. Moenie ongelowig wees nie, maar gelowig. Daarom is het duidelik, dat wat hier in Matteus 28 vers 16 en 17 van gepraat word, dat toe die disippels na Galilea gegaan het, waar Jesus vir hulle dan afgespreek het om hulle te ontmoet, en daar was baie wat getwyfel het, is dit duidelik nie die groep van die 11 disippels nie, want hulle het geglo, hulle het gesien en geglo, Christus het selfs 'n saligspreking uitgespreek oor die wat nie sien nie en toch glo. Maar die wat ongelowig was, het met hierdie selfde stryd gesukkel waarmee Thomas gesukkel het. En Christus het daarom self lewend vertoon aan sy disippels. So daarom moet ons weet dat die groep wat hier by mekaar is, nie slegs uit die 11 wat oorgebly het nie, onthou Judas Iskariot het uitgegaan en homself gaan ophang, selfmoord gepleeg, maar die 11 word hier dan by mekaar geroep, saam met ook ander disippels. En ons weet dat die apostel Paulus spreek van 'n tyd waar Christus homself lewendig vertoon het aan oor die 500 broeders tegelijk, en dit skryf hy in 1 Korintiërs hoofstuk 15. So ons moet weet dat hierdie mense wat dan getwyfel het, het Christus dan homself aan lewendig vertoon. En baie van die mense wat vandag die histories-kritiese metode van skrifuitleg, die skrifkritiek in 'n negatiewe vorm kom en redeneer. Ons kan nie glo dat Jesus uit die dood het opgestaan het nie, want ons is moderne mense. Ons het die moderne tegnologie, ons het die moderne geneeskunde. Ons glo net eenvoudig nie dat mense in staat is om uit die dood het op te staan nie. Nou, weliswaar, die mense van daardie tyd was ook in 'n sekere sin moderne mense wat nie geglo het dat die dode kan opstaan nie. Daar was selfs 'n hele groep uit die sektes van die Jode, naamlik die Sadduseërs, wat nie geglo het dat daar 'n opstanding is nie. En so dit was ook mense wat gesê het, bloot glo ons nie daaraan nie, want dit gebeur net eenvoudig nie in my leeftyd nie. So die mense wat so redeneer vandag, is nie so nuut en nie so modern soos wat hulle dink hulle is nie. Die mense het hulle self slim genoeg van die begin af gereken
om van die begin af te redeneer dat Christus niet uit die graf het opgestaan het nie. Christus het homself levendig vertoon, zodat hulle met hulle eie oë kon sien en getuienis daarvan kon lever. En wat hier die mense vandag doen is bloot dit wat ons in die Nieuwe Testament sien. Mense wat nie kan glo dat Christus uit die dood het opgestaan het nie. Maar wanneer ons dan nauwer kyk na wie hy is wat uit die dood het opgestaan het, dan sal ons sien, dit is nie maar bloot net een mens wat uit die graf uit opgestaan het nie. Maar soos wat ons belijdende skrif in die Heidelbergse Katechismus vir ons duidelijk sê, hoe een verlosser ons na moet soek, is een wat in alle opzichten ware mens en ware God is. Is dit dan voor ons so moeilijk om te kan glo dat hy wat die hemel en die aarde geskapen het, en wat uit levenloze grond die dieren van die veld en die mens geskep het om uit die aarde te voorschijn te komen, is dit dan voor ons so moeilijk dat hy wat die skepper van die hemel en die aarde is, hy wat God het dier sy seun geskep, dier die kracht van sy geest, dat hier die seun van hom, dier wie hy geskep het en dier wie hy alle dinge onderhou, dat hy uit die doodheid moes opstaan? Het is ons baie duidelijk dat hier die unieke persoon is bo enige ander persoon wat nog ooit geskep is. Want hy is ware God en ware mens. En hy het nie begin wat sy godheid aan betref, wat sy goddelike natuur aan betref, is hy nie gemaakt nie. Soos wat ons nou ook in die geloofsbelijdenis van Nisea belei het. Gebore nie gemaakt nie. So as mense begin, maar as God nie begin nie, van alle ewigheid af. So ons moet weet dat hierdie is nie net bloot een mens van wie ons praat nie. En die probleem waarom die moderne theologie nie aanvaar dat Jezus uit die dood het opgestaan het nie, is omdat hulle tot vandag toe glo dat Jezus een besonderse profeet, een besonderse mens was en dis al. Daarom kan hulle nie glo. Maar die skrif leer vir ons dat hy meer as dit is. Dat hy ware God is. Immanuel, God met ons. God wat aarde toegekom het en ons het sy heerlijkheid aanskou, die heerlijkheid van die enige gebore seun, soos wat Johannes dit vir ons duidelijk maak. So wat was die reaksie van hierdie groep wat Jesus homself aan lewend vertoon het? Ons weet alreeds, die groep het nie geglo nie en dan sien ons die ander het geglo en hulle het hom aanbid. So hier die woorde, hulle het om aanbid, is een baie sterk bewys vir die trinitarische leer. Aanbidding behoort alleen aan God, alleen aan die Here. Geen geskape wese mag aanbid word nie. Maar Christus ontvang aanbidding en verhinder niemand om hom te aanbid nie. Terwyl ons sien dat Johannes in sy openbaring, terwyl hy skryf in die openbaring brief van wat hy gesien het, het hy 'n engel gehad wat hom begelei het en baie dinge gesien het, en hy, hier die engel wat by hom was, aan ander engele dinge gesê het, en dan lees ons in openbaring 19 vers 9 en 10, toe sê hy vir my, skryf, salig is die wat genooi is na die bruiloftsmaal van die lam, en hy sê vir my, dit is die waaragtige woorde van God, en ek het voor sy voete neergeval om hom te aanbid, maar hy het vir my gesê, moenie, ek is 'n medediensknegt van jou en van jou broeders, wat die getuienis van die Here het, aanbid God, want die getuienis van Jesus is die gees van die profesie. So dit is duidelik dat die engel vir Johannes gekeer het om hom nie te aanbid nie, en gesê dat hy mag hom nie aanbid nie, hy het hom gekeer om hom te aanbid. Nie net eenmaal nie, maar nog eenmaal lees ons van in Openbaring 22, vers 6 tot 9. Hy het vir my gesê, hierdie woorde is betroubaar en waaragtig, en die Here, die God van die heilige profete, het sy engel gestuur om sy diensknegte te toon wat gou moet gebeur. Kyk, ek kom gou. Salig is hy wat die woorde van die profesie van hierdie boek bewaar. En dit is ek, Johannes, wat het gesien en gehoor het, en toe ek dit gehoor en gesien het, het ek neergeval om te aanbid voor die voete van die engel wat my hierdie dinge getoon het. Toe sê hy vir my, moenie,
want ik is een mededienstknecht van jou en van die broeders, die profete, en van hulle wat die woorde van hierdie boek bewaar, aanbid God. En so dit is duidelijk dat die geskape wezens, dit is die engele en mense, mag nie mense en engele aanbid nie. Dit word duidelijk verbied dat die skepsel aanbid word. Daarom is het ook duidelijk dat die ewige Seun van God is nie een skepsel nie, maar is God. En daarom aanbid mag word en aanbid moet word, en toe die Seun van God na sy opstanding uit die dode om levendig aan sy disciples vertoon, het sy aan disciples neergeval om aanbid, en hy het hulle nie verhinder nie. Wat het vir ons duidelijk maak dat hy God is. Want niemand mag aanbid word behalwe God nie, sê die engel in Openbaring. Niemand mag aanbid word behalwe God nie. En omdat Christus aanbidding ontvang en nie sy disciples verhinder en hulle keer nie, is dit duidelijk dat hy God is. Hebreërs 1 vers 1 tot 6 bevestig hier die woorde. Nadat God baie keer en op baie maniere in die oudheid gespreek het tot die vaders deur die profete, het hy in hierdie laaste dae tot ons gespreek deur die Seun, wat hy as erfgenaam van alles gestel het, deur wie hy ook die wereld gemaakt het. Hy wat die afskynsel is van sy heerlijkheid en die afdruksel van sy wese, en alle dinge dra deur die woord van sy krag. Nadat hy deur homself die reiniging van ons sondes bewerk het, het gaan sit aan die regterhand van die majesteit in die hoogte, terwyl hy soveel uitnemender geword het as die engele, namate hy 'n voortreffeliker naam geërf het as hulle. Want aan wie van die engele het hy ooit gesê, U is my Seun, vandag het ek U gegenereer, en weer ek sal vir hom 'n vader wees, en hy sal vir my 'n Seun wees. En wanneer hy weer die eerstgeborene in die wereld inbring, sê hy, en al die engele van God moet hom aanbid, en al die engele van God moet hom aanbid. Wat duidelik is, dat alhoewel Christus homself vertoon in die Ou Testament as die engel van die Here, nie 'n geskape engel is nie. Want al die engele moet die Seun van God aanbid. En ons weet dat Christus as die engel van die Here, toe hy aan Abraham verskyn het, het ons na gekyk en gesweer het, toe hy nie, by niemand hoor kon sweer nie, het hy by homself gesweer. Wat duidelik is dat die engel van die Here is die Seun van God, en die Seun van God is God self. En ons kom by die menswording van die ewige Seun van God. En dit sal vir ons ook weer baie dinge in perspektief stel van wat ons in die Nuwe Testament lees, wat vir ons daarop kan blyk, kan lyk, 'n illusie kan skep, dat Jesus 'n geskape wese is. Maar ons sal dit uitsorteer wanneer ons kom by die leer aangaande die menswording van die ewige Seun van God. En hierdie Seun van God het homself aan Johannes vertoon vir en aan hom dinge gewys wat hy moes neerskryf vir die kerk. En ons lees in Openbaring 1 vers 7 en 8, kyk, hy kom met die wolke en elke oog sal hom sien en hulle wat hom deursteek het en al die geslagte van die aarde sal oor hom rou bedryf. Ja, amen, ek is die Alfa en die Omega, die begin en die einde, sê die Here, wat is en wat was en wat kom, die Almagtige. En dan lees ons dat Johannes draai hom om te sien wie dit was wat met hom gespreek het, en dit is hy wat tussen die sewe kandelaars wandel, dit is die Seun van God. En hierdie gedeelte van die Alfa en die Omega gebruik God in die Ou Testament van homself, die verbondsgod van Israel, die Here spreek aan sy volk en sê, ek is die Alfa en die Omega, die begin en die einde. En hier kom hier die woorde uit die mond van die Seun van God, van Jesus, en hy sê, ek
is die Almachtige, Openbaring 1 vers 8, die Almachtige. Die Vader is almachtig, die Seun is almachtig, die Heilige Geest is almachtig, sê ons geloofsbelijdenis van Athanasius vir ons. Maar nogtans is daar nie drie almachtiges nie, maar slechts één almachtige. Want die Vader en die Seun en die Heilige Geest, drie persone, deel die wese van één God. Dit is duidelijk voor ons, daar is slechts één God, drie personen in die goddelijke drie eenheid. Die Vader wordt almachtig genoemd, zoals ons nou gezien het, Openbaring 1 vers 7 en 8, die Seun wordt almachtig genoemd. Die Heilige Geest wordt almachtig genoemd, Job 33 vers 4, die Geest van God heeft mij geskapen en die asem van die Almachtige maakt mij levend. En hier die digrijm, en in die rijm daarvan betekent die eerste frase precies diezelfde als die tweede frase. En daarom is die asem van God, die geest van God, en die asem van die Almachtige, is een en diezelfde. Dit is die Heilige Geest. En het is duidelijk dat die Heilige Geest dan geassocieerd wordt met die Almachtige. Die Heilige Geest is die Almachtige. Die Seun is die Almachtige, die Vader is die Almachtige, toch is daar niet drie Almachtiges nie, maar één Almachtige. En ons moet die mensen leer van God, dat hij drie enig is. Daar is net één God, drie personen. En nou, als ons dit begrijp, dan maakt dit voor ons zin dat Christus gesê het, alle mag in die hemel en op die aarde is aan mij gegee. Ons terug gaan na ons skriflesing toe. Alle mag in die hemel en op aarde is aan mij gegee. Want hij is God. Dit sien ons in vers 18. Die Seun van God, as die Almachtige, hij stuur ons uit. Omdat alle mag in die hemel en op aarde aan hom behoort, daarom stuur hy ons uit om heen te gaan naar al die nasies en om hulle te doop en om hulle te leer om alles te onderhou wat hy beveel het. En so dit is duidelijk dat wanneer ons dan uitgaan om die boodskap van die evangelie te verkondig, wanneer ons doop, wanneer ons die evangelie bring, moet ons besef wat er mag achter ons is. Wat er mag ons begeleid, wat er mag in ons woon. Alle mag wat in die hemel en op die aarde is. Daarom is ons niet veronderstel om bevreesd te wees wanneer ons die boodskap bring nie. Want het is niet een boodskap wat ons bring, wat in een weegskaal is en sal dit goed geval of sal dit nie, sal dit gekeer word of sal dit voortgaan. Dit is al duidelijk bewijs dat mensen dit probeer keer, mensen kan niet die boodskap van die evangelie keer nie. Godse woord gaan uit, want alle mag wat in die hemel en op die aarde is, staan achter die mensen wat uitgaan om die evangelie te verkondigen. Daarom zal zelfs die dood van die wat die boodskap bring, dit niet keer nie. En so het die apostels dan ook hulle lewe gegee, die meeste van hulle is gedood as martelare, en hulle het hulle woorde, selfs nadat hulle gesterf het, het voortgegaan, en daar is een gezegd in die kerk wat sê, dat die bloed van die martelare is die saad van die evangelie, want soos wat hulle gelei en soos hulle gesterf het, so het die heerlijke boodskap van God drie enig, wat ons lief gehad het, die Vader wat sy Seun gestuur het, deur die kracht van sy gees, om versoening vir ons te bewerk, het die wereld verander. En so dit is vir hierdie rede, dat ek en jy nie moet vrees nie. Ons moet nie vrees vir mense, en ons moet nie vrees vir mense se dreigemente nie. Want alle mag wat in die hemel en op aarde is, word aan ons geskenk deur die kracht van God, deur sy gees, sodat ons kan uitgaan om die evangelie te verkondig. En baie mense sê, maar daar is so min wat het
ter harte neem, so min wat het glo. Maar die mense se reaksie moet nie bepaal op hoe ywerig ons is om die evangelie te verkondig nie. Want ons moet opgewonde wees as diensknegte van die Here om uit te gaan om die boodskap van die evangelie te gaan verkondig. Of mense positief reageren of hulle negatief reageren, ons doen dit vir die Here, want hy het ons gestuur. En so moet hierdie boodskap dan oorgedra word. En die inhoud van hierdie boodskap is dan baie duidelik. Ons het eintlik die slegte nuus eerste, dat ons in sonde ontvangen gebore is. Ons het deel aan die sondeval van Adam, wat daar in die tuin van Eden ongehoorsaam was aan sy skepper, en wat die hele menselijke nageslag saam met hom in hierdie ongeluk ingedompel het. Ons kan sien van die eerste geslachte af, moordenaar, Kain wat sy broer vermoor het, die mense het geweldenaars geword, en wat die Here dan moes uitdelg deur die wêreldwye vloed. Noach en sy vrou en sy drie seuns en hulle vrouens, 8 mense in die ark, saam met die diere in die ark, het die Here beskerm en bewaar, en het hulle uitgestuur dan op die aarde nadat het gereinig is, nadat al die goddeloses uitgewis is, weer met die boodskap om te vermeerder en die aarde te vul. En die apostel Paulus sê dat God het in een bloed al die nasies van die aarde gemaak en hulle dan verskillende rigtings ingestuur om die Here te soek en te vind, want hy is nie ver van elkeen van ons af nie. Met 'n boodskap, 'n eenvoudige boodskap, terwyl ons sondaars is en ons die nageslag is van sondaars wat die hel verdien, het God deur sy seun versoening vir ons bewerk. Hy is ter wille van ons oortredinge deurboor. Die straf wat vir ons die vrede aanbring was op hom, en deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. Die sonde is mee afgereken aan die kruis. Hy het gely, hy het gesterf, maar hy het die dood oorwin en opgestaan uit die dood. Sodat ons ook, as ons gesterf het, 'n opstanding uit die dode verkry op die laaste dag, wanneer Christus kom om hierdie wêreld in geregtigheid te oordeel. Ons het hier die heerlike versekering. En dis hierdie goeie nuus, dis die boodskap van die evangelie, waarmee hy ons uitstuur. Die slegte nuus om met mense te deel, is dat hulle sondaars is, en deel het aan die verdoemenis van Adam. Maar, deur geloof in Christus, het hulle deel in die versoening van die Seun van God, wat hy kom bewerk het. En dat mense hulle moet bekeer, en om die evangelie te glo. Dis waarmee ons uitgestuur word, en ons het alle mag wat in die hemel en op aarde is, het ons achter ons, aan wanneer ons hierdie boodskap verkondig. Kind van God, ons kyk na hierdie boodskap, en dit bring vir ons 'n heerlike versekering. Maar die kerk bestaan in baie opsigte uit huigelaars, sowel as gelowiges. En daarom moet aan die huigelaars ook verkondig word van bekering en geloof in die Seun van God. Hierdie boodskap hoort nie net buite die kerk nie, maar hoort binne die kerk, want dis vir die kinders van God tot 'n heerlike bemoediging en troos, maar vir die huigelaar 'n waarskuwing, 'n waarskuwende vinger om hom te bekeer en op te roep tot geloof in Jesus Christus. Daarom moet ons hierdie boodskap self glo, self ter harte neem, en moet dit kosbaar vir ons wees voordat ons dit aan ander verkondig. Nou die vraag aan my en u is: glo u dit? Glo u dat die drie enige God, Vader, Seun en Heilige Gees, jou saligheid begeer, dat hy versoening bewerk het, die Vader het uit liefde sy Seun vir jou gestuur, ter wille van jou sonde, ter wille van jou oortredinge, en het hy deur die krag van sy Heilige Gees
die boodskappers uitgestuur om hier die boodskap te verkondig, om mensen uit te roep en om mensen uit te nooi soos jy, om jou te bekeer en om die evangelie te verkondig. Nie uit te nooi nie, maar om te vermaan, om jou te roep tot gehoorzaamheid, tot hier die opdracht, bekeer jou en glo die evangelie. Voor ons hier die boodskap uitdra, hoe lyk dit in my en jou lewe? Glo ons dit ter harte? Glo ons dat die Seun van God waarlik uit die dood het opgestaan het, opgevaar het na die hemel en aan die regterhand van die Vader gaan sit het? Glo ons werkelijk dat hy enige oomblik kan terugkeer om te oordeel? Ons het nodig om dit te glo. En ons het nodig om die heerlijke evangelie te verkondig. Want die evangelie is ons enigste troos in lewe en sterwe. Daarsonder het ons geen troos. Amen. Kom ons bid saam. Ons almagtige hemelse Vader, ons dank u vir u groot liefde en u groot genade en u groot barmhartigheid. Help ons om deur die kennis van u, deur die kennis van u as Vader, deur die kennis van u as Seun en deur die kennis van u as Heilige Gees, een God, drie persone, dan self hierdie wonderlike boodskap van die evangelie te leer ken en te aanvaar en te glo, maar ook nie net vir onsself te hou en dat het net vir onsself tot troos inhou nie, maar dat ons ook hierdie boodskap kan oordra sodat dit in 'n verlore gaande wêreld ook tot troos kan dien vir hulle wat glo. Hierdie dinge vra ons nie omdat ons het verdien nie, maar enkel alleen uit die groot genade. In Jesus naam vra ons dit. Amen. Baie dankie vir elkeen wat gereeld hulle offergawe gee. Ons inligting van die bankbesonderhede van die kerkraad, die diakonie en ook die sisters is in die inligtingsblokkie en op die YouTube kanaal beskikbaar. So jy kan net daar die driehoekie in die onderkant kan jy druk en dan sal jy sien die inligting word deurgegee. Baie dankie vir elkeen wat getrou hulle bydraes gee. Ek wil aan u voorhou Psalm 78 vers 2, 3 en 4. 'N wysheidswoord wat vloei uit diepe wel. Ons vaders het dit ons voorheen vertel, sal ons laat hoor en aan die stamverband sal ons verhaal die wonders van Gods hand, sodat ons kinders trou dit na kan speer, sy dade kan verkondig altyd deur. Die Here het aan Jakob sy bevel, sy woord en wet gegee aan Israel, 'n vaandelteken om met erns en trou, gedurig deur 'n oog en hart te hou, 'n teken om die nakomes toe te wink, 'n taal om diep hul in die hart te sing, sodat hulle dit hul kinders kan vertel, om hul vertroue alleen op God te stel, nie wederstrewig in hul wandel weer, en koppig soos hul vaders was wel eer, 'n volk onvas van hart, ontrou van gees, was hul nie trou teenoor hul God gewees. Kom ons ontvang die seën van die Here en dan gaan ons in sy vrede. Die Here sal jou seën en jou behoed. Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor jou verhef en aan jou vrede gee. Amen.